Hallo maats, ek hoop het gaan nog baie goed met julle. Ek neem vandag se lesie binnenkant op, want buitenkant is het een bietjie koud vandag en die wind waai rarig grof. Laas week het ons geleer dat die Heilige Gees ons losmaak en ons vrymaak van die labels en die leens wat ons terughou, wat maak dat ons nie die wonderlike lewe kan lei wat God vir ons beplan het nie. Die Heilige Gees vat ons in een nieuwe, goeie lewe in, zodat ons nou in vreugde en blijdskap kan lewe as Godse kinders. Die thema van vandaagse lesie is, God is ons toevlug. Wanneer iemand vir ons een toevlug is, dan beteken dit, dat ons na hulle toe kan gaan in moeilike en swaar tye, wanneer die lewe moeilik is, of wanneer ons dalk bang voel. Daar kry ons liefde en beskerming. Daar word ons vertroos en veilig gehou. Dit laat denk my nogal in 'n story wat iemand een keer vertel het. Daar was 'n jong vrou wat saam met haar pa in 'n kar gery het. Die jong vrou het die kar bestuur en haar pa het reg langs haar gesit in die passasierssitplek. Terwyl hulle so ry, het daar 'n baie groot storm uitgebreek en die jong vrou het haar pa toe gevra, "Wat moet ek doen?" "Hou net aan ry my kind," het hy vir haar gesê. Van die ander karre op die pad het begin aftrek en die storm het erger en erger geword. Die jong vrou het bang geword en weer vir haar pa gevra, "Wat moet ek doen?" Weer het haar pa geantwoord en gesê, "Hou net aan ry." Nadat hulle nog so eentjie aangery het deur die storm, het sy gesien dat groot trokke van die pad af begin aftrek. Sy het vir haar pa gesê, "Papa, ek moet ook stop en aftrek, maar ek kan skaars voor my sien, so erg reën dit. Dit is verskriklik en almal trek van die pad af." Haar pa het net rustig vir haar gesê, "Moenie opgee nie, hou net aan ry." Maats, die storm was verskriklik erg en die jong vrou was baie bang, maar sy het nooit opgehou ry nie en gou-gou kon sy 'n bietjie meer duidelik sien. Na 'n paar kilometer was sy weer op droë grond en die son het uitgekom. Haar pa sê toe vir haar, "Nou kan jy aftrek van die pad af en uitklim." Sy sê toe vir hom, "Maar hoekom nou?" Haar pa sê toe vir haar, "As jy uitklim, kyk terug na al die mense wat opgegee het en nou nog steeds in die storm vasgevang is. Omdat jy nooit opgehou ry het nie, is jou storm nou verby." Uit hierdie story leer ons twee baie belangrike dinge. Die eerste ding wat ons leer, is dat wanneer daar storms in jou lewe inkom, of wanneer dinge swaar en moeilik gaan, dan is dit goed om aan te hou stap en nie op te gee nie. Bly op God vertrou en hou aan om in hom te glo en voor jy jou oë sal kan uitvee, sal jy sien dat jy deur die storm is en dat het weer rustig is. Onthou ook, dat jy nooit alleen stap nie, maar dat mama en papa ook daar is vir jou en dat jy ook op hulle kan vertrou om jou te help. Die tweede ding wat ons leer, is dat ons, net soos wat die jongvrou se pa heeltyd langs haar was in die storm, net so is God ook heeltyd by ons, wanneer ons deur storms in ons eie lewens gaan. God is altyd daar, al kan ons hom nie sien nie. Vertrou op God om jou te help en te beskerm. Hy sal dit doen. Godse hart is om ons te beskerm en om ons lief te hê. God is ons toevlug in moeilike tye en in die storms van ons lewens. Om 'n toevlug te wees, beteken dat God ons vertroos en ons beskerm en ons veilig hou by hom. Dit is 'n belofte van God en dit staan so in die Bybel in Psalm 46 vers 1 tot 4. Daar staan, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Daar is 'n paar dinge in die lewe wat dalk vir jou kan voel soos 'n storm of wat jou dalk bang of benoud kan laat voel. Miskien praat of raas iemand hard met jou en dit kan jou dalk bang laat voel. Dalk moet jy na 'n nuwe huis toe trek en dit beteken dat jy ook na 'n nuwe skool toe sal moet gaan. Dit kan jou dalk benoud of bang maak, want jy sukkel miskien om nuwe maats te maak. Miskien is daar 'n boelie by die skool vir wie jy bang is. Baie kere kan ons eie gedagtes en die dinge wat ons dink, ons ook bang laat voel. Partykeer
gebeur daar ook goed in die lewe, waaroor ons nie beheer het nie, wat ons bang maak. Soos bijvoorbeeld, wanneer iemand vir wie jy baie lief is, dalk baie siek word, of miskien sterf. Wanneer daar groot veranderinge in ons lewens inkom, dan kan het ons ook bang laat voel. Die manier hoe jy, hoe dinge nou by jou skool werk, is heeltemal anders as hoe dit altyd was. Jy moet heeltyd 'n masker dra en jou hande saniteer, jy moet ook ver weg staan van jou maatjies af en geen drukkies word mee toegelaat nie. By mama en papa se werk die dinge dalk ook verander en selfs die manier hoe dit werk net om winkel toe te gaan het ook verander. Hierdie dinge en veranderinge in ons persoonlike lewens en hoe ons dinge elke dag doen kan ook maak dat ons bang en onseker kan voel. Daar is sommer baie goed wat ons in hierdie lewe bang en benoud kan laat voel. Maar gelukkig beloof God dat hy altyd vir ons 'n toevlug sal wees en dat ons altyd en enige tyd na hom toe kan gaan en met hom kan praat oor die dinge wat ons bang maak. Onthou altyd, God bly binne in jou en hy is altyd by jou. Nes die papa wat heeltyd by sy dogter was in die story wat ons gehoor het. As jy in 'n storm is, hou jou fokus net gerig op God. Vertrou op hom om jou deur die storm te dra en sommer gou sal dinge weer kalm word. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U altyd by ons is, deur elke storm en elke moeilike ding in ons lewe. Help ons Here dat ons sal aanhou stap in die storms en in die moeilike tye. Dankie dat ons kan weet dat U vir ons 'n toevlug is, dat ons by U kan skuil en dat U ons beskerm. Amen. Dankie dat julle vandag weer saam gekyk het, maats. Dit was baie lekker om weer saam met julle te kuier. Daar is weer vir julle 'n baie lekker aktiwiteit wat julle kan doen, wat julle sal help om te onthou wat ons vandag geleer het. Ons het ook weer 'n paar van julle gunsteling liedjies opgelaai, waarop julle saam kan sing en dans. Alles wat julle nodig het, is soos altyd op die kerkse website gelaai en ons stuur ook vir mama en papa alles aan op 'n WhatsApp boodskap. Totsiens maats, ons kuier dan weer volgende week.